Vrienden, goeiemorgen. Ik hoop het gaan goed daar bij jullie. Dit is een heerlijke donderdag. En ja, ik hoop dat wanneer ons hier saam bid en wanneer ons saam die woord gaan, dat jy bemoedig sal wees en dat jy net versterk sal wees. Voor mij specifiek hierdie week betekent het mij verschrikkelijk baie. Het is lekker om so saam met jullie te kan bid ook. Koos, baie welkom vir jou. Monique, baie welkom. Bennett, Annette. Excuse, baie welkom. Henry en Vanessa, baie welkom. Elsie, Felicity, Cassie, Sorita, jylle, Piet, Engela, Emmy, baie welkom vanochtend vir elkeen van jylle. Het is lekker om altijd so saam te kan wees. Vrienden, ek wil saam met jylle weer skrifbid vanochtend. Ons is in een plek waar ons gesê het, ons gaan doelgerigte gebed doen. En so die laatste drie dae het ons gesê, ons bid net saam, ons bid net saam skrif. En het is my wonderlik om dan so saam julle ook te bid. En vanochtend bid ons oor die vaderskap van God. En ek wil julle uitnooi om saam te bid vanochtend. James, morgen vir jou, Monique, jy sê, hoop jy voel al beter. Ek voel beter. Al die my kop is maar net bietjie dik vanochtend, so al die pijn is op, na my kop toe vanochtend, maar nie te min, tot nog een ronde antibiotica oor, en dan behoort alles al raai te wees, en dan gaan ons aan, maar nie te min, ek bid saam met julle vanochtend, en ek gaan saam met julle skrif bid vanochtend, en ek sê die tekst op, julle is welkom, om het saam te lees, dit neer te skryf, iets wat vir jou uitstaan, en is jy ook welkom om in die kommentaar te skryf dit wat jy op jou hart druk. Miskien is daar iets vanochtend wat jy voel ons saam met jou kan bid. Dan is jy welkom om hierdie platform ook te gebruik dat ons saam met jou kan bid. Vind ek, bid ons saam met jou vanochtend. Ewige Vader, U is ons skepper wat ons gemaak en gevorm het. Ons verklaar, U is ons Vader, ons God, van ouds af is U naam, ons Verlosser. Ons is klei en U het ons gevorm, ons is allemaal die werk van U hande. Daarom saam met die menigte nasies in die wereld verklaar ons, ons glo in God die Vader, die almagtige skepper van die hemel en die aarde. Dankie vir die verbondsbelofte dat U vir ons een Vader is en ons die seuns en dogters. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil ook op aarde geskied, net soos in die hemel. U seun, Jesus Christus, het U aan die wereld geopenbaar. Openbaar U self as die Vader wat die hemellichte geskep het, maar nie soos hulle verander of verduister nie. U is die een aan wie elke goeie gawe en elke volmaakte geskenk kom. U in die heilige woning is een vader vir weeskinders en beskermer van die reg van wederwees. Soos een vader om ontferm oor sy kinders, so ontferm u oor die wat u dien. En omdat ons u kinders is, het u die gees van u seun in ons harte gestuur. Die gees wat aan ons gegee is, maak ons nie tot slawe nie en laat ons nie weer in vrees lewe nie. Nee, ons het die gees ontvang wat ons kinders van God maak en ons tot God laat roep, Abba, Vader. Hierdie gees getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. Erfgename, saam met Christus. Ons sal deel in sy lyding sodat ons mag deel hê aan sy heerlikheid. Ons begeer
om ware aanbidders te wees. Daarom leer ons, Vader, om U deur die Gees en in waarheid te aanbid. U het ons geleer dat die Seun niks uit sy eie kan doen nie. Hy doen maar net wat hy U sien doen. Wat U ook al doen, doen die Seun ook net so. Daarom, Vader, wys ons wat U wil hê ons moet doen, sodat ons dit ook kan doen. Heere, dankie dat ons kan erken dat U ons Vader is, dat U ons Koning is. Dat U die Almagtige is, die Skepper van hemel en aarde. Dankie Vader dat ons saam met James hulle ook kan bid. En vir hulle pa wat in hospitaal is met bloedoortappings, Heer Jesus. Dankie Jesus dat U ons gevorm het. Dat U James' pa gevorm het. Dankie Jesus dat ons nie alleen gelos word in moeilike tye nie. Dankie Here dat ek kan erken dat U oor hulle is en dat U vir hulle is. U is goed vir ons. Heer, dankie dat ons net so in die oggend kan saam met mekaar bid, skrif kan bid. Heilige Gees, kom maak ons meer bewus van U teenwoordigheid reg rondom ons. Ons wil U aanbid met alles in ons. Ons loof en ons prys U naam, Heer Jesus, Koning en Verlosser. Vriende, mag julle een goeie donderdag hê vanoggend. Ek sien Rikie, julle het bygekom, baie welkom. James, julle het bygekom. Jolandi en Alexa, baie welkom, baie welkom. Wonderlik om so die oggend saam te kan begin. Vriende, vrede vir julle. Ons sien mekaar weer môreoggend, selfde tyd, selfde plek. En dan bid ons weer skrif. Dit is wonderlik om so saam te kan skrif bid. En ek hoop julle sien iets van hoe ons dit doen, dat jy ook in jou eie stilte tyd kan weet, jy kan skrif bid, jy mag skrif bid, en dit is hele doel van die oefening, dat ons na een week van so doelgerigte skrif bid, dat ons self ook kan skrif bid, as jy in jou stilte tyd een tekstgedeelte kry, dat jy dit mag en kan bid. En dit is hele gedagte hiervan. Vrede vir julle, ons sien mekaar weer môreoggend, selfde tyd, selfde plek, lekker dag julle.